'n Mens moet mooi dink oor wat jy doen. Anders gaan 'n klomp van ons groeperinge, bewegings, organisasies letterlik in mekaar vashardloop in Amerika in 'n haas om die Amerikaanse regering te bereik, om net 'n woord in te kry, om te sorg dat my groepering of jou groepering of daardie groepering se mense se saak beskou moet word as die regte saak. Ons moet inderdaad eers deur 'n smeltkroes gaan, want ons kan self nie die kern identifiseer van wie is reg en wie is verkeerd en wat ons wil hê nie. As ons nie dit reg kry nie, help dit nie ons praat met die Amerikaanse regering of wat dit aanbetref met enige ander regering in die buiteland nie. Want as ons self nie dieselfde taal kan praat nie, as ons self nie kan saam staan nie, hoe kan ons uit 'n verenigde mond uit praat en 'n soepel mondheid versoek om na ons belang in Suid-Afrika om te sien?